Genesis 4. En die mens het sy vrou Eva beken en sy het swanger geword en Kain gebaar en gesê: "Ek het 'n man verkry met die hulp van die Here." Daarna het sy ook sy broer Abel gebaar en Abel het 'n skaapherder geword en Kain 'n landbouer. En 'n verloop van tyd het Kain van die vrugte van die land aan die Here 'n offer gebring en Abel het ook van die eersgeborenes van sy kleinvee gebring, naamlik van hulle vet, en die Here het Abel en sy offer genadig aangesien, maar Kain en sy offer nie aangesien nie. Toe word Kain baie kwaad en hy het sy hoof laat hang. En die Here sê vir Kain: "Waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers." En Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. Toe sê die Here vir Kain: "Waar is jou broer Abel?" En hy antwoord: "Ek weet nie. Is ek my broer se wagter?" En hy sê: "Wat het jy gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Daarom sal jy vervloek wees ver van die grond wat sy mond oopgemaak het om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'n Swerwer en 'n vlugteling sal jy wees op die aarde." Daarop sê Kain vir die Here: "My skuld is te groot om dit te dra. Kyk, U verdryf my nou uit die land uit en ek moet my verberg vir 'n aangesig. 'n Swerwer en 'n vlugteling sal ek op die aarde wees en elkeen wat my kry sal my doodslaan." Maar die Here sê vir hom: "Daarom, as enigeen Kain doodslaan, sal dit sewevoudig gewreek word." En die Here het 'n teken gegee aan Kain sodat enige een wat hom kry, hom nie sou doodslaan nie. Toe gaan Kain weg van die aangesig van die Here en hy het gewoon in die land Nod aan die ooste kant van Eden. En Kain het sy vrou beken en sy het swanger geword en Enog gebaar. Daarna bou hy 'n stad en noem die stad na die naam van sy seun Enog. En vir Enog is Irad gebore en Irad was die vader van Mehujael en Mehujael was die vader van Metusael en Metusael die vader van Lamek. En Lamek het vir hom twee vroue genoem. Die naam van die eerste was Ada en die naam van die tweede Sila. En Ada het Jabal gebaar. Hy was die vader van die tentbewoners en die veeboere. Die naam van sy broer was Jubal. Hy was die vader van almal wat op seders en fluitte speel. En Sila het ook gebaar, naamlik Tubal-Kain, 'n smid van allerhande koper en ysterinstrumente gemaak het. En die suster van Tubal-Kain was Nama. En Lamek het aan sy vroue gesê: "Ada en Sila, hoor na my stem. Vroue van Lamek, luister na my woord. Voorwaar, ek slaan 'n man dood wat my wond en 'n seun wat my kwes, want Kain sal 7 maal gewreek word, maar Lamek 77 maal." En Adam het sy vrou weer beken en sy het 'n seun gebaar en hom Set genoem, want hy het gesê: "God het my 'n ander kind geskenk in die plek van Abel, omdat Kain hom doodgeslaan het." En ook vir Set is 'n seun gebore wat hy Enos genoem het. Toe het hulle die naam van die Here begin aanroep.